Hallo nou vader zot kids. Woe, ek is net so blij van dis December en ek is so excited om hier by julle te kan wees vandag. En ek weet sommer net, ons gaan 'n amazing tyd vandag hê hier in God se teenwoordigheid. So voor ons begin, wil ek net vir ons bietjie nou verduidelik hoe dinge gaan werk van vandag af. Want julle, dis mos nou Kersfeestyd en is ook amper skoolvakansie. So ons gaan dinge 'n klein bietjie anders doen as wat julle nou dalk aan gewoond is, maar ek beloof dit gaan nog steeds baie fun wees. OK. So wat ek gedoen het, is ek het besluit om vir nou net ons Bybelstories van ons Bybelstories vir beginners net te stop vir nou. Want dan gaan niemand iets uitmis in hierdie vakansietyd nie, want ek weet van julle gaan dalk nou weg met vakansie en dis net eintlik 'n besige tyd vir ons almal. So in plaas van ons normale lesse julle, gaan ons bietjie gesels oor die storie van Kersfees. En ons gaan dit nou doen in vinnige kort lessies oor die volgende 3 weke sodat ons meer kan leer oor Kersfees as God se kinders voordat Kersdag nou kom. So julle sal nou sien dat ons lesse en ons crafts gaan nou 'n bietjie anders lyk as normaal en ons gaan nou 'n bietjie minder liedjies ook sing. Maar moet nou nie worry nie julle. As julle meer liedjies wil sing, kan julle altyd van ons liedjies nou gaan vind mos op YouTube. So met dit nou alles nou gesê, kom ons maak gou toe ons oë, dan bid ons en open vandag se les in gebed. So maak gou toe julle oë. Liewe Jesus, dankie vir vandag. Dankie dat ons net in die teenwoordigheid kan kom met harte vol van blydskap. Ons wil vir u net al ons lof gee, soos ons nou vir u sing. Ons bid dat u ons liedjie sal geniet vandag. En ons is net so lief vir u. In Jesus naam bid ons dit en ons almal sê amen. OK julle, so staan nou gaga op en kry nou daai fone op widescreen sodat ons nou 'n amazing tyd kan hê terwyl ons nou sing en dans vir Jesus. We stand together with hearts joined as one.
Dat ons elke Sondag vir Jesus kan sing saam met mekaar. Ek dink hy kry net elke keer 'n groot smaal op sy gesig wanneer ons nou net lekker spring en dans vir hom. En ek love dit net so baie julle. Maar vir nou, kom ons bid gaga en vra vir God om ons te lei en te help, sodat ons iets kan leer uit vandag se les uit. Dankie Here dat ons vandag meer kan leer oor U en meer oor die ware rede vir die Kersfeestyd. Leer ons vandag wat ons moet weet, sodat ons die tyd kan vier en geniet, soos ons U geboorte onthou en die liefde vir almal wys. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Okay julle, so ek het nou hierdie baie cool video's op YouTube gekry, wat ons nou gaan gebruik vir ons stories van ons Kersfeeslesse. En julle, hulle is eintlik baie snaaks. So ja, jy kan maar lag, want dit gaan net baie funny wees en ons gaan dit baie geniet. So, luister nou lekker saam met my. So kom ons kyk nou na vandag se storie saam met mekaar. The story of Christmas, Mary and Joseph. This is Mary. Hi. You see, Mary was the mother of Jesus, but before that happened, she lived in the town of Nazareth. Mary had no children because she lived according to God's law and had never been married. Oops! But she was engaged to marry a man named Joseph. Hey-o. Hey, Joseph! One day, an angel came to Mary and said, Hi. That God had chosen Mary. The angel said, God is with you. But Mary was afraid and confused. She wondered what the angel was talking about. Then the angel said, Don't be afraid. God loves you and wants to use you in a great way. Me? You will give birth to a son, and you will name him Jesus. He will be very great, and he will be the king forever. Hold on. Mary asked, But how can this happen? For she was not married yet and knew that she couldn't have a child until she was married. But the angel told Mary that the Holy Spirit would make her pregnant. Wow! So that the baby born will be holy and will be called the Son of God. Wow! The angel reminded her that nothing is impossible with God. Okay, let's do this! So Mary decided to trust God and all that He had planned for her. Before their wedding, Joseph found out that Mary was pregnant. Wait, what? He thought she had done something wrong. But Joseph was a man of God and decided to break off the engagement quietly so no one around town would think badly of Mary. While Joseph was thinking about all this, an angel appeared to him in a dream. Oh. Hi? The angel said, Joseph, don't be afraid to take Mary as your wife. What? The angel explained that Mary's baby was from God. Wait, what? The angel told Joseph that the baby's name would be Jesus, and he would save his people from their sins. Oh, wow. And when Joseph woke up, he did as the angel told him. Hi. You right? Really? And took Mary as his wife, while she was still pregnant with a son of God. And so Joseph and Mary trusted in God, and the two followed the plan that God had given them to help bring the Savior into the world. Was dit nie net sulke
cool video nie. So nou, wat kan ons eindelijk leer van Josef en Maria af, julle? Wel, wanneer ons nou kyk na hulle story, kan ons sien, hulle het rarig dier een baie weertijd gaan. En ek meen, Maria was baie jong toe hierdie hele ding nou gebeur het, en Josef het nie geweet wat om te doen nie, julle. Hy wou eers los in die begin, maar daarom het die engel toe nou gekom en met hom gepraat, en hulle het toe nou geluister en Godse plan gevolg. En dit is precies waar oor Kersfees gaan, julle. Kersfees gaan oor Godse plan. Julle sien, God het nog altyd 'n plan gehad om Jesus aarde toe te stuur, sodat hy ons almal kan kom red. Die plan was eintlik al baie jare terug geprofeteer. En ek meen, honderde jare nog voordat Jesus ewen gebore was. So, deur dit kan ons sien, dat het nog die hele tyd God se plan was om Jesus te stuur om ons te kom red. So, toe Josef en Maria toe nou besef dat God hulle kans gee om deel te wees van hierdie amazing en groot plan, toe was hulle gehoorsaam en hulle het hom vertrou met elke tree vorentoe. En julle, dit het nie vir hulle saak gemaak hoe dinge vir hulle gelyk het in daardie tyd nie. En trust my julle, dinge het tog ons deur mekaar en baie onseker gelyk. Maar deur dit alles het hulle God vertrou en geweet dat niks, absoluut niks is onmoontlik vir God nie. So julle, ons kan leer uit hierdie Kersfees story van vandag, dat ons altyd in Godse plan vir ons lewens moet glo en vertrou. So, wanneer ons Kersfees vier, dan herinner dit ons dat God altyd getrou bly aan sy plan as ook sy woord. En weet julle wat is die mees amazingste deel? Wel, ons kry ewen vandag nog 'n kans om deel te vorm van sy plan, om die hele wêreld te red. En tydens Kersfeestyd, julle, kan ons eintlik ons liggie skyn en ons kan sy liefde aan almal wys, soos ons die geboorte van Jesus vier. So kom ons onthou nou deur hierdie Kersfeestyd, dat die geboorte van Jesus was nog altyd God se plan. En in hierdie tyd herinner hy ons net dat ons altyd in sy plan kan glo en vertrou en ons kan altyd op God staat maak. So onthou nou julle, Kersfees is oor God se plan. God sal ons deel maak van sy plan en al is dit nou baie keer bietjie miskien ongemaklik vir ons, sal ons in die einde sien en weet dat dit net sulke groot amazing en blessing is om deel te wees van God se plan. So tydens hierdie Kersfeestyd, onthou om deel te wees van God se plan deur jou lig nou te skyn en mense na hom te lei deur hulle nou te vertel van Jesus. So ok julle, dis nou tyd vir ons craft, maar die video gaan nou baie vinniger wees as wat julle nou gewoond aan is. So, voor ons dit gaan kyk, gaan ek gou-gou verduidelik wat die craft is. Ons gaan vandag 'n prentjie nou inkleer van Maria en die engel wat nou vir haar die goeie nuus vertel het van Jesus wat nou gaan gebore word. Maar ons engel gaan eintlik 3D plek hê. Is dit nie so amazing nie? So die hele idee nou agter hierdie kraal is net om ons te herinner dat vandag se story oor die engel gegaan het wat na Maria toe gekom het en haar vertel het van God se amazing plan. So kom ons kyk gou-gou na die video saam met mekaar. Julle, ek kan nie wag om julle crafts vir hierdie les te sien nie. So vandag is nou die laaste keer vir hierdie jaar wat ons almal se crafts nou op die screen gaan wys. Want julle, ek wil nou glad nie extra pressure op julle sit om die crafts nou bytyds by my uit te kry nie, veral as julle nou dalk miskien op vakansie gaan wees en julle gaan nie by die huis wees nie. So asseblief julle, jy hoef nou regtig nie te jaag of te voel dat jy die crafts gou genoeg by my moet uitkry nie. Maar wat ek wel sal doen is ek sal al die crafts tydens hierdie vakansietyd op ons Facebook post en dan kan julle altyd daarna gaan kyk. So hou nou julle oë oop vir dit, okay? So kom ons kyk gou na al die crafts wat julle vir my ingestuur het vir ons 10 plaak craft.
julle. Ek love julle crafts. Julle het regtig so amazing gedoen. En baie dankie vir die tyd wat julle nou gevat het om het so mooi te maak en dat julle dit ook nou vir my ingestuur het. So kom ons sing gou een laaste liedjie saam, dan sluit ons ons les af in gebed. Wat 'n amazing les. Ek weet is nou bietjie korter as normaal, maar ek is seker julle almal het iets baie amazing geleer vandag. So kom ons maak gou toe ons oë, dan bid ons saam. Dankie Jesus vir die amazing tyd in u teenwoordigheid vandag. Dankie dat ons u kan celebrate tydens die vakansie, soos ons nader beweeg nou aan Kersdag. Help ons om te onthou dat dit alles net oor u gaan in hierdie tyd. Help ons om altyd in u plan te vertrou vir ons lewens en help ons om ons lig te skyn sodat ons mense nader aan u kan bring. In Jesus naam bid ons dit. En ons almal sê, Amen. Wel julle, dis nou al vir vandag. So ek hoop julle het regtig 'n amazing dag verder en julle moet 'n lekker week hê. Bye bye julle almal.